Goeiedag en baie welkom hier saam met ons by ons oggend oordenking tyd saam. Ons is hier in Johannes 12 besig waar Jesus aankondig oor sy kruisiging en die pad wat voor lê. Kom ek lees vir jou vers 31. Hy sê: "Nou vind die oordeel oor hierdie wêreld plaas. Nou sal die leier van hierdie wêreld na buitentoe uitgedry word." Wat hier in plaas van die profesie is, Jesus sê die oordeel van die wêreld, al die sonde van die wêreld kom nou op hom. En die leier van hierdie wêreld, die god van hierdie wêreld is natuurlik Satan en hy sal oorwin word. Nou hier is die groot waarheid wat ek en jy nie altyd besef nie. Die duiwel is reeds oorwin. Jesus het al die aanklagte wat hy teen jou en my kan inbring, het Jesus voor gesterf. Al die planne, al die sonde, al die lelik wat die duiwel kan uitdink, Jesus het klaar daarvoor gesterf. So hier is balans. Jy moet nie die duiwel onderskat nie, hy is 'n mensemoordenaar en hy sal jou lewe verwoes, maar jy moet hom ook nie oorskat nie, jy moet ook nie vir hom meer gesag gee as wat hy het nie. As jy in Christus is, het die duiwel geen houvas op jou nie. As Christus se bloed oor jou is, het jy reeds die vyand oorwin in Christus. Kom ek en jy besef, die oordeel van die wêreld het klaar plaasgevind. Jesus het betaal vir my en jou sonde en die vyand is reeds verslaan. Kom ons sê dankie daarvoor. Hemelse Vader, baie dankie vir die oorwinning in Christus. Here, help ons om vry te leef. Vry van die aanklagte van die vyand, vry van sonde, verslawing, vry van al die leuns van die duiwel. Dankie Jesus, U het die oordeel gedra, U het gesterf vir ons. Dankie vir die oorwinning in Jesus naam. Amen. Goed gaan, sien jou weer. Moenie die woord erediens misloop nie. Sondagoggende om 11:00 op SABC 2. Om by te dra tot hierdie bediening, SMS die woord na 49724.